hoop is 'n tema wat almal begeer om te weet. Dit is baie groot tema. Ek sê dit baie keer, maar dit is goed om herinner te word. Paulus het gesê, nou bly hierdie drie: geloof, hoop en liefde. En ons weet die grootste van die drie is die liefde, maar hoop is een van die drie. En hoop is dit wat ons nou so broodnodig het. En as ons nie weet wat die hoop is nie, hoe kan ons hoop? Nou, alle mense het probleme en almal soek na hoop. Wat is hoop? Hoop is 'n ander situasie wat my huidige situasie sal verbeter. Dis wat hoop is. Ek is nie in goeie omstandighede nie en daar is 'n situasie en daar's 'n probleem en dan hoop ek vir 'n beter situasie. Dis hoop. Lykker sê iemand sê as ek net die plaas erf, sal my finansiële probleme opgelos wees. So sy hoop is op die erf van die plaas. Want iemand sal sê as die operasie nie 'n sukses is, sal my gesondheidsprobleem op 'n einde wees. My hoop is op die operasie, my hoop is op die erflating. Maar daar's ongelukkig baie onaangename situasies wat terminaal is. Terminaal beteken dit kan nie verander nie. Het 'n geliefde aan die dood afgestaan. Of jy's reeds oud en vergeete en wens die dae om baie mense se lewe in 'n slegte situasie om te wees. Of ek is nog jonk en ek staan aan die begin van my lewe. Maar daar's geen toekoms. Jong mense vandag, hulle kyk en sê, "Waar moet ons heen gaan? Waarvoor moet ek ywer? Waarvoor moet ek myself toewy? Myself bekwam?" Want die lewe is aan die aftaan, nie in die opgaan nie. Of iemand is dalk gebreklik. Nee, elke dag se worsteling. Iemand is verlam, iemand is blind, iemand is wat ook al. Of iemand het reeds die hoogste sport in die lewe bereik en toe uitgevind dat dit waarlik toe gejaag na wind is. En dan sit jy met hierdie situasie in jou hart en jy wonder waar gaan die lewe? Wat is aan die gang? Psalm 39 vers 6 sê: "Kyk, U het my dae 'n paar handbreedtes gemaak en my leeftyd is soos niks voor U nie. Ja, as spier en nietigheid staan elke mens daar." Sela. Waarlik, die mens wandel as skadubeeld rond. Ja, hulle woel verniet. Hulle stapel op en weet nie wie dit sal insamel nie. En nou, wat verwag ek, o Jahwe? My hoop is op U. En dis 'n smagting in ons hart. Maar is daar 'n werklikheid? Wat is die hoop? Sê in die hospitaal is en dit gaan baie sleg met jou. En mense kom na jou toe en hulle sê hoop op God en dan loop hulle weg. En wat beteken dit? Wat nie maak met dit. Volgende dag dan kom die dokter en hy sit jou been af. Waar is die hoop? Dit gebeur. Is daar hoop? Maar wat beteken dit as ons sê hoop op hom, hoop op God? Is dit my situasie van? As ek dan blind is, is my hoop op hom om weer te kan sien. So my vraag is eintlik, is dit 'n werklikheid of is dit net trooswoorde? Kom jy by die ou tannie in die ou huis en sy's eensaam, haar kinders het haar vergeet en jy loop haar verby en jy stap in en jy sê, "Ai tannie, hoop op God," en jy gaan verder. En dan sê sy, "Wat beteken dit? Wat moet sy daarmee maak?" En as jy blind is en iemand sê hoop op God, of as jy arm is en jy's ellendig en my hoop is op God vir beter omstandighede, om my omstandighede verander. As ek my geliefde deur die dood verloor het, en dit is einde, hy's weg. Is my hoop dan dat my geliefde uit die dood uit opgewek gaan word? Nou ja, die antwoord op al hierdie vrae is ja, snaaks genoeg. Kan ek weer kan sien? Ja. Kan iemand weer in my belangstel of gaan ek hier in die ouer huis sit? Dalk nie eers bevoorreg om in 'n ouer huis te wees nie. Jy bly agter in 'n huisiekie in iemand se erf. En jy sê ek irritasie vir mense. Gaan daai situasie verander? My geliefde wat dood is, kan ek hom weer sien? So die antwoord is ja, op al ons moeilike situasies. God is die een wat enige situasie kan verander. En dan wil ek daarby sê, gaan verander. Nou let mooi op wat ek gesê het. Vader, van al ons situasies verander. Ons hoop is op hom vir enige situasie, wat jou situasie ook al is. En Vader, gaan dit verander. Die tyd wat ons egter vir hom gee om dit te doen, is nie noodwendig die tyd wat hy gaan gebruik om dit te doen nie. En terwyl ons nog in hierdie tydelike liggaam blootgestel aan die omstandighede van hierdie vervloekte wêreld, ons moet dit besef. Maar ons word deur ons God gewaarborg dat dit nie vir altyd sal aanhou nie, maar dat hy dit met sy wederkoms gaan verander. Dis die maksimum tyd, sy wederkoms. As jy nou die ou oom of die ou tannie is en die ou tannie is almal vergeet, wanneer gaan dit ophou? As jy doodgaan. Dis verby.
Waar is jy dan? In die koninkryk van God. Al hierdie smart is verby. As jy nog in die lewe is en hy kom op die wolke, gaan dit verander. So wat jou omstandighede ook al is, dit gaan verander. Dis ons hoop. En ons hoop nie dit gaan verander. Ons weet dit gaan verander en daarom het ek hoop. En dit moet vir ons almal 'n werklikheid word. Dit gaan verander. Dit gaan dalk vinnig verander. Jy is dalk siek in die hospitaal en dis terminaal. En iemand kom in en hy lê hande op en hy bid vir jou en jy word gelukkig genees en jy staan op en jy loop uit. Dit kan gebeur. Maar as dit nie gebeur nie, moet jy weet die laaste wat dit kan gebeur is met jou dood of met die wederkoms van Yeshua. Dan gaan dit verander. As jy blind is, jy gaan sien. As jy lam is, jy gaan loop. As jy alleen is, jy gaan tussen jou ware familie wees.